Die nuuskierige varkie. Eendag was daar 'n groot varkie. Hy het in 'n groot varkhok gebly saam met sy mamma, sy pappa en al sy boeties en sissies. Al wat hulle heeldag gedoen het, was net eet. Dis iets wat hy baie geniet het toe hy klein was. Die boer het altyd vir hulle die heerlikste kossies gebring. Hy het die meeste van die mielies gehou. Soos hy groter geword het, het hy gedink, maar al wat ek doen is eet. Ek is moeg van eet. Ek eet heeldag lank. Daar moet mos iets beter wees as net om heeldag te eet. Hy het gewonder, wat is aan die ander kant van die varkhok? Hy het al probeer kyk deur die houthek, maar kan nie eintlik iets sien nie. Hy hoor net verskillende geluide en hy wonder altyd wat maak daai geluide. Soos die dae aangegaan het, het hy probeer om uit die hok te ontsnap. Dit is so moeilik. Hy het in die hoekie van die hok gaan sit en rus. Soos elke dag maak die boer die hek oop en bring kos vir hulle. Net toe hy moed wou opgee, toe dink hy, wag 'n bietjie, die boer kom dan nou elke dag by die hek in. Ek moet nou net mooi kyk hoe hy die hekkie oopmaak. Hy sien die boer het 'n groot swart krat met al die groente daarin. As ek nou net daai krat kan kry, dan kan ek op die krat spring en by die ketting uitkom. Hy gaan nou die boer se aandag moet aftrek. Hy wag tot die boer al die kos uitgegooi het en weer die hek oopmaak. Hy hardloop tussen die boer se bene en om sy bene. Die boer skrik so groot, hy hardloop vinnig uit by die hok. Wat gaan aan met daai varkie? My plan het gewerk. Hy was nog nooit so bly nie. Hy voel so verlig. Hier is my kans. Ek gaan net wag tot die boer wegloop. Hy skuif die krat voor die hek en spring op die krat. Hy maak die hekkie stadig oop met sy snoet en hardloop vinnig uit. Hy volg die geluid. Kwak, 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 kwak. Wat is dit? Daar sien hy die diertjie wat so maak. Hallo, wie en wat is jy? Ek is 'n eendjie, sê die eendjie. Varkie vra toe of hy sy maatjie kan wees. Ja, ek hou baie daarvan om nuwe maatjies te maak. Eendjie sê toe, kom, stap saam met my, dan gaan wys ek vir jou al my ander maatjies. Moe, moe. Wat maak so? Vra varkie. Dis 'n koei, sê eendjie. Hy hoor toe 'n diertjie wat baie mooi sing. En wat sing so mooi? Vra varkie. Dis 'n voeltjie wat jy daar hoor. Hulle stap toe nog 'n entjie tot by die dam. Kyk al jou dieremaatjies. Eendjie sê ja, op hierdie plaas is hier klomp maatjies. Varkie het toe klomp nuwe maatjies gemaak. Daar is 'n hondjie, 'n katjie, 'n voeltjie, 'n skapie, 'n bokkie, 'n perdjie en 'n koeiemaatjie. Dis darem baie maatjies. Hulle het so lekker gespeel en gesels in die groot dam. Toe dit laatmiddag raak, toe was dit weer tyd dat die boer vir die varkies moet kos kom gee. Toe die boer by die varkhok kom, toe sien hy maar die hek is oop en daar's 'n krat wat voor die hek staan. Hy dink toe, o jene, ek het mos die swart krat hier gelos. Dis seker hoe die vark dan nou hier uitgekom het. Hy hoor diertjies by die groot dam. Hulle is besig om te speel in die water. Ek dink dis 'n goeie idee. Ek gaan elke dag na ontbyt, gaan ek vir die varkies die hek oopmaak. Dan kan hulle heerlik buite speel by die dam en by die ander diertjies. En wanneer dit weer donker word, dan sal ek weer die hekkie toekom maak. Die varkie het so lekker gespeel dat hy begin honger raak het. Hy het toe vinnig terug na sy varkhok gegaan en daar het hy gesien, daar is nog lekker kossies. Hy het die kossies heerlik gaan eet. Die boer het toe die hok toegemaak en hy het die aand so lekker geslaap onder die sterre. Die volgende dag Toe hy wakker word, toe sien hy die boer kom maak die hek oop. Hy was so bly. Hy het toe vir sy boeties en sissies gesê, kom, ek wil vir julle iets wys. Hy wys toe vir hulle dat die boer die hek oopgemaak het en hulle kan nou lekker buitekant toe gaan. Hy vertel toe vir hulle wat die dam is en hulle gaan maak toe maatjies met al die ander diere. Die boeties en sissies was so bly dat hulle klomp ander maatjies ook gemaak het. Geniet jou kind Sprookieland se stories? Ek is seker die antwoord is ja. Kyk in die beskrywing hieronder vir my Patreon skakel, waar jy my kan ondersteun. Jou bydrae help my om net nog meer stories vir jou klein ding te skryf en so my kanaal te groei met baie meer stories.